Terwyl ek hier van Parelberg afkyk na die dorp Parel, en ek sien daaronder, sien ek tog beweging soos die karretjies beweeg. En ek sien dat daar kan mense dalk beweeg en daar's ding warboel daaronder in die gang. Maar kan nie regtig sien wie dit is en wat hulle doen nie. Ek het ook nie beheer van enige invloed uit te oefen van iets wat daaronder is nie. Ek kan roep en skree, hulle gaan my nie hoor nie. En dit my herinner aan 'n liedjie wat Bette Midler gesing het, "From a Distance. God is watching us from a distance." En hoe verkeerd is dit? God kyk nie na ons ver nie, want dit impliseer dat God het nie 'n invloed in ons lewe nie. Dit impliseer dat God het geen beheer wat in ons lewens aangaan nie. En die woord van die Here sê in 1 Johannes 4 vers 12: "Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword." God bly in ons. God is met ons. Daar's verskeie versies wat dit vir ons sê dat hy is met ons, hy is by ons. En hy is nie ver nie. God is deel van ons lewe. Hy het invloed in ons lewe. As ons hom net permissie gee en toelaat dat hy ingryp en dat hy in beheer is, dat hy beheer vat van ons lewens. Hy kan nie die stuur vat van ons lewens hier van bo af nie. Maar hy kan die stuur vat wanneer hy die stuur agter die stuurwiel inklim en bestuur. Laat toe dat God jou bestuurder word. Onthou, God is nie 'n God wat ver is nie. Hy's by jou. Hy's met jou. Jy hoef nie te roep na hom hard uit jou stem uit of 'n foon te gebruik nie. Jy kan net sê: "Here, hoor my roepstem," en hy hoor jou.